Goeiemôre graad 4s. Dis vandag vir my weer baie lekker om julle almal hier saam te hê en dit gaan vir my heerlik wees om vandag weer saam met julle te kan wiskunde doen in Afrikaans. Hierdie werkkaarte en video is aan jou gebring deur Worksheet Cloud en indien jy enige vrae voor, gedurende of na ons les het, kan jy ons kontak by grateful@worksheetcloud.com en ons sal so vinnig as moontlik terugkom na julle toe. Ek is juffrou Francel Roo, 'n graad 4 wiskunde juffrou en vandag fokus ons op 3D voorwerpe en ons kyk spesifiek na prismas. As ons kyk na 3D voorwerpe, dan wonder 'n mens in graad 4, waar kom die 3D vandaan? Nou ons kry 3D voorwerpe en ons kry 2D vorms. Maar hoekom is die ene 2 en die ene 3? Kom ons kyk. 'n 2D vorm is 'n gewone platvorm soos 'n vierkant, 'n reghoek, 'n driehoek, 'n sirkel. Dis alles 2D vorms wat slegs 'n lengte en 'n breedte het. Nou wat is die verskil tussen 2D en 3D? 2D het twee goedjies, 'n lengte en 'n breedte, terwyl 'n 3D vorm natuurlik dan 3 sal hê, 'n lengte, 'n breedte en 'n hoogte. Nou 'n 2D vorm sal byvoorbeeld wees 'n vierkant wat as 'n plat voorwerp beskou word. Hy lê heeltemal plat en jy kan iets bo-op hom neersit. Terwyl 'n 3D voorwerp 'n lengte het, hy het ook 'n breedte en hy het 'n hoogte. En dit beteken dat jy ietsie binne-in die 3D voorwerp kan sit. Dit sal soos 'n boksie wees. Jy kan ietsie binne-in dit bære. As ons kyk na 2D vorms en 3D voorwerpe, wat se een is 'n vorm en wat se een is 'n voorwerp? En dit kan ons baie keer deurmekaar maak. Wat se woordjie is die kortste? Vorm of voorwerp? Die woordjie werp. En wat se getalletjie is die kleinste? Die 2D of die D? So vorm is die kleinste en 2D pas dan is ook die kleinste. So vorm pas by 2D en voorwerpe pas dan by 3D. So die kort woordjie pas by die klein getalletjie en die lang woord pas by die groter getal. Nou as ons praat van vorms, sal ons sê vorms het sye. En as ons praat van voorwerpe, sal ons sê voorwerpe het rande. So dit beteken, as ons weer eens kyk na 'n vierkant, sal ons sê daar's 'n sy, 'n sy, 'n sy en 'n sy. En as ons kyk na die kubus, sal ons sê daar is 'n rand, 'n rand, 'n rand, 'n rand. Maar hoe weet ons wanneer dit 'n vorm, 'n sy en wanneer het dit 'n rand? Kom ons kyk na die volgende vormpie. Hierdie is 'n vierkant. Nou wat weet ons van 'n vierkant? Al sy sye is ewe lank. Al vier sye is ewe lank. En dan weet ons ook, wil ons weet, het hy sye of het hy rande? So jy sê vir my dat hierdie vorm is 'n 2D vorm. Dis 'n plat figuur. So, jy kan hom bo-op 'n tafel neersit. Dan sal hy plat wees, soos byvoorbeeld julle tafelmaatjies, jou plekkies of 'n uitgeknipte papier of 'n gewone folio bladsy. As jy hom op julle tafel neersit, sal dit heeltemal plat lê. En dit beteken dat jy 'n glas water bo-op hom kan neersit. Dan weet jy, die glas water gaan nie van die blokkie afval nie, want dit lê plat op ons tafel, so die vierkant het sye.
Nou, die kubus. Die kubus bestaan uit vierkante. Een vierkant aan die kant, hier is 'n vierkant, nog 'n vierkant bo, onder is 'n vierkant. Hy bestaan uit 'n klomp vierkante. Nou wil ek weet, wie van julle se ma's sê vir julle, moenie die glas op die tafel se rand neersit nie? Ons almal se ma sê dit vir ons. En hoekom sê sy dit vir ons? Want as jy die glas op die tafel se rand neersit, dan kan die glas afval. So indien iets kan afval van die vorm af, soos byvoorbeeld die glas water, het die vorm rande. So as ek my glas, ek wil weet, het hy sy of het hy rande? As ek my glas water bo op my kubus neersit, dan kan hy afval. So 'n kubus het rande. Dit beteken ook dat hy is 'n 3D voorwerp. Jy sal ietsie binne in die boksie kan bære. Nou wil ek weet, hoekpunte. Wat is hoekpunte? Hoekpunte is waar die verskillende vlakke van die kubus bymekaar kom. Al die kante van 'n kubus, hierdie is 'n vlak en hierdie kant is 'n vlak en bo is 'n vlak, waar die vlakke bymekaar kom, sal dit hoekpunte wees. Nou kom ons kyk nou hoeveel hoekpunte het 'n kubus. Eerste wat ek doen, is ek trek hierdie stippe lyntjies in. Jy hoef dit nie in graad 4 self te kan teken nie. Jou juffrou sal vir jou sketse gee waar dit reeds die stippe lyne in het. So waaruit bestaan hierdie blokkie? Daar's 'n vierkant aan die onderkant en 'n vierkant aan die bokant. En dan so reg rondom is ook vierkante. So bo het hy 'n vierkant, so die basisvorm van hierdie figuur sal 'n vierkant wees. En 'n basisvorm beteken waarop staan hierdie vorm? Hy staan op 'n vierkant. Nou hoeveel hoekpunte het hy? Kom ons kyk. 1 2, 3, 4. Ons het gekyk na die vorm waarop hy staan. Hy staan aan die onderkant op 'n vierkant. So, hoeveel hoeke het 'n vierkant? 'N vierkant het 4 hoeke. En aan die bokant, ons het gekyk, hy staan onder op 'n vierkant en bo het hy ook 'n vierkant. So, hoeveel hoekpunte is aan die bokant? 1, 2, 3, 4. So hy het onder 4 hoekpunte en hy het bo 4 hoekpunte. So altesaam, hoeveel hoekpunte het die kubus? Die kubus het 8 hoekpunte. Dan kyk ons na die vlakke. Ek wil weet, hoeveel vlakke het hierdie figuur? Jy het reeds vir my gesê, die basisvorm, waarop staan hy? Op watter 2D vorm staan hy? Die basisvorm van hierdie figuur is 'n vierkant en dit is belangrik om dit te onthou. Hy het bo 'n vierkant, daar's weer ons stippe lyntjies en hy het ook onder 'n vierkant. So hy het onder 'n vierkant en hy het bo 'n vierkant en word die kante verbind om hom 'n boksie te maak. So die basisvorm is presies dieselfde as die boonste vorm. Die een waarop hy staan is dieselfde as die boonste vorm. So, jylle het vir my gesê, die basisvorm van hierdie figuur is 'n vierkant. In 'n 3D voorwerp, 'n prisma, se syvlakke sal ook altyd of 'n vierkant wees of 'n reghoek. So, hierdie basisvorm is 'n vierkant. Nou wil ek weet, hoeveel sye het 'n vierkant? 1, 2, 3, 4 sye, 4 sye. En as jy weet hoeveel sye die basisvorm het, dan sal jy ook weet wat die hoeveelheid sy vlakke is. As die basisvorm in hierdie geval 'n vierkant het 4 sye, so dan sal hy ook 4 sy vlakke hê. Behalwe die onderkant en die bokant, die kante wat rondom gaan, sal wees dieselfde as die sye van die basisfiguur. So daar sal 4 sy vlakke wees.
As jy dan kyk na jou net die syvlakke weet nie, ek wil weet in totaal, hoeveel vlakke het die kubus? Jy het vir my gesê, daar's 4 syvlakke, want 'n vierkant wat die basisvorm is, het 4 sye, so daar's 4 syvlakke, hy het ook 'n bokant en ook 'n onderkant, so hy het 'n bokant, 'n onderkant en 4 syvlakke. So in totaal, hoeveel vlakke het hierdie vorm? Hierdie figuur het in totaal 6 vlakke. Net om weer vas te vang, die basisvorm is 'n vierkant. 'n Vierkant het 4 sye, die 2D vorm. Hy het 4 sye, dit beteken daar sal 4 syvlakke wees, plus die onderkant en plus die bokant, is 6 vlakke. Kom ons kyk na die driehoek. Is die driehoek 'n 2D of 'n 3D figuur? Hy is 'n 2D figuur, want hy het net lengtes en breedtes. Jy kan niks binne in die driehoek bære nie. En as jy hom op 'n plat tafel neersit, sal 'n glas water bo-op hom kan staan en die glas sal nie afval nie. Dit is wanneer jy 'n bladsy vat en jy knip 'n driehoek uit en jy sit hom op jou tafel neer, sal die glas water nie van die papier afval nie. Kom ons kyk na die driehoekige prisma. Die basisfiguur is 'n driehoek. Hy lê nie noodwendig op sy basis nie. Die syvlakke van 'n prisma is altyd vierkante of reghoeke. Nou hierso sien jy die syvlak is 'n reghoek. Hy lê ook plat op 'n reghoek, maar hierdie is 'n wat? 'n Driehoek. So as dit 'n driehoek het en die syvlakke is reghoeke en vierkante, is dit 'n driehoekige prisma. Hy hoef nie op die driehoek te lê om dit 'n driehoekige prisma te maak of dat die basis 'n driehoek is nie. Hy kan ook as hy net 3 sye het, beteken dit is 'n driehoekige prisma. En hier sal jy sien die basisvorm is dan 'n driehoek. Ek wil weet, het dit sye of het dit rande? Moenie die glas water op die tafel se rand neersit nie. Hoekom? Want dit kan afval. En as dit kan afval, beteken dit dat hierdie figuur het rande. En 'n 3D figuur het altyd rande. Nou wil ek weet, hoekpunte. Hoe gaan ek bepaal wat die hoekpunte is? Ek kyk na wat is die basis van my vorm? My basisfiguur is 'n driehoek. So ons kyk na die hoekpunte. Dit beteken waar die rande bymekaar kom. Ons sit eers hierdie stippelyntjie in sodat ons die agterkant ook kan sien. Weereens, jy hoef dit nie self te kan teken nie. 1 hoekpunt, 2 hoekpunte, 3 hoekpunte. En as hy 3 aan die voorkant het, sal hy ook 3 aan die agterkant hê. 4de hoekpunt, 5de een en 6de een. So hoeveel hoekpunte het hierdie figuur? Jy kan sommer na die basisvorm kyk en hy 3 punte, 1, 2, 3 en dan sal hy aan die agterkant ook 3 hê, wat dit dan 6 maak. Hoeveel vlakke het hierdie figuur? Ons kyk, die basisvorm is 'n driehoek en as hy aan die voorkant 'n driehoek het, sal hy ook aan die agterkant 'n driehoek hê. So ons basisvorm is 'n driehoek en dit is 'n 2D vorm. So wat is hy? Hoeveel sye het hy? 1, 2, 3 sye. So as ek vir jou vra hoeveel sye het 'n driehoek, sal jy vir my sê hy het 3 sye. En as jy weet hoeveel sye dit het, dan weet jy ook hoeveel syvlakke dit gaan hê. So as dit 3 sye het, sal dit ook 3 syvlakke hê. So eerstens weet jy, jy kyk na jou basisfiguur om te bereken hoeveel syvlakke die figuur het. En nou wil ek weet, in totaal, hoeveel vlakke het die driedimensionele vorm? Jy weet reeds, hy het 3 syvlakke, omdat die figuur, die basisfiguur, 'n driehoek is, en 'n driehoek het 3 sye, so hy het 3 syvlakke,
Hy het ook dan die voorkant, wat die driehoekie is, en die achterkant. So hy het sy drie syvlakke, plus sy voorkant en sy achterkant, wat vir ons los met 5 vlakke. So in totaal het hierdie vorm 5 vlakke. Kom ons kyk na 'n reghoek. 'N reghoek is ook 'n 2D voorwerp. As jy 'n folioblaadsy vat, jy knip hom in 'n reghoek uit en jy sit hom op jou tafel neer, sal jy 'n glas water bo-op hom kan laat staan. So 'n reghoek het sye. En dis 'n 2D voorwerp. Die reghoekige prisma. Dit beteken die basis van hierdie vorm is 'n reghoek. So as hy bo 'n reghoek het, sal hy onder 'n reghoek hê wat jy nou nie kan sien nie. En as hy links 'n reghoek het, sal hy ook aan die regterkant 'n reghoek hê en ook voor en ook agter. So die vorms wat teenoor mekaar staan is presies dieselfde. Ek wil weet, het hy sye of het hy rande? Kom ons kyk, as ek my glas water op die reghoekige prisma se rand laat staan, kan hy van die blokkie afval. En jy kan ook ietsie binne in die boksie sit. So hy's 'n 3D voorwerp. En ons kyk hoeveel hoekpunte hy het. Jy kyk na jou basisfiguur. Ons sit eers by ons lyntjies in dat ons die agterkant kant ook kan sien. Ons kyk jou basisfiguur is 'n reghoek. So ons kyk hoeveel hoekpunte is daar. 1, 2, 3, 4. 'N reghoek het 4 hoeke. En as hy aan die linkerkant 4 hoekpunte het, gaan hy ook aan die regterkant of aan die agterkant 4 hoekpunte hê. So jy kan kyk na jou basisfiguur wat vir jou sê hy het 4 hoeke en 4 maal 2 gaan vir jou gee daar is 8 hoekpunte. Hoeveel vlakke het hierdie vorm? Hy het 'n sytjie en hy het aan die agterkant ook ene, of jou basisfiguur. Jou basisfiguur is aan hierdie geval 'n reghoek. Hoeveel sye het 'n reghoek? 'N reghoek het 4 sye en as daar 4 sye is, beteken dit daar's hoeveel syvlakke? 4 syvlakke. So hierdie vorm het sy 4 syvlakke plus sy 2 basisse, die basisvorm aan die een kant en sy basis aan die ander kant, dit gee vir ons altesaam 6 vlakke. So dat hy sy 4 syvlakke plus sy bokant en sy onderkant gee vir ons 6 vlakke in totaal. 4 syvlakke en nog 2 vlakke, die bokant en die onderkant. Kom ons kyk na die pentagoon. En 'n gewone maklike manier om dit te sê is die vyfhoek, maar dis nie die mooi naam nie. So vyfhoek beteken pentagoon. En 'n pentagoon beteken daar is 5 hoekies in die vorm. 1 2 3 4 en 5. So 'n pentagoon is 'n vyfhoek. En as jy na hierdie prentjie kyk, wil ek weet, kan jy ietsie binne-in hierdie boksie sit? Nee, jy kan 2D vorm is en 2D vorms het sye. As jy 'n prentjie uitknip uit 'n papier uit, jy sit hom op jou tafel neer en jy sit 'n glas water bo-op hom, sal die glas water nie omval nie. So 'n 2D vorm het sye en hy het niks kan van hom afval nie. Hy is gewone plat vorm. As jy kyk na die pentagonale prisma. Nou 'n prisma beteken dat jy ietsie binne-in die boksie kan sit. So die basisvorm is 'n pentagoon en sy bokant is ook 'n pentagoon. En ons kan ietsie binne-in sit en dit maak hom 'n prisma. Onthou, die syvlakke van 'n prisma is altyd of vierkante of reghoeke. As jy kyk na hierdie syvlakke reg rondom, vierkant of reghoeke. Ek wil weet, het 'n pentagonale prisma sye of rand? As jy glas water op die rand neersit, kan hy afval en jou water kan omval.
So, 'n pentagonale prisma het ook rande, want die glasie water kan afval van die pentagon af. Ons gaan nie nou kyk na die hoekpunte nie en ook nie na die vlakke nie. Dit is deel van jou aktiwiteit wat jy by die huis gaan probeer. Graad 4, dit is dan eers al vir vandag. Ons het vandag gekyk na 3D voorwerpe, spesifiek na prismas en wat jy moet weet, dat elke 3D voorwerp 'n basisfiguur het wat 'n 2D vorm is. Dit kan of 'n driehoek wees, dit kan 'n reghoek wees, dit kan 'n vierkant wees, dit kan 'n sirkel wees. Enige 2D vorm kan die basis wees, maar by 'n prisma as die basis dieselfde as die bokant. En ons syvlakke bestaan uit reghoeke of vierkante. Jy moet ook weet wat is 'n hoekpunt. Jy kyk weer na jou basisfiguur, jy tel die hoeke en dan sal die ander kant dieselfde hoeveelheid hoeke hê. So dan werk ons uit wat is ons hoekpunte. En dan baie belangrik, jy moet weet of iets 'n sy of 'n rand het. 2D vorms het sye en 3D vorms het rande. So dis baie belangrik dat jy dit ook sal in gedagte hou. Hierdie werkkaarte en video's is aan jou gebring deur Worksheet Cloud en dit was baie lekker om vandag saam met jou te kan wiskunde doen in Afrikaans. Sien mekaar weer volgende keer.